Waar in ons lewe mis ons dalk God se stem? En ek wil jou net vra vanoggend. Terug weer na die Bybel toe. Hoekom was daai stuk so vir die Here so belangrik geweest? Hoekom sal 'n rots tussen 'n rots slaan en 'n rots spreek? Is so belangrik vir God dat hulle die koninkryk van God nie ingaan in die belofte nie. Hoekom is dit so belangrik? Want die Bybel is vir God so belangrik. Kyk, kom ons probeer dit weer. Ek dink julle snap dit nie. Kom ons try weer. Kyk. Hoekom is dit so belangrik dat 'n rots wat twee keer geslaan word vir God so belangrik? Want die Bybel moet perfek wees en dis hoekom die Here so ernstig raak as iemand aan sy woord wil verander. Verstaan nie kom hy sê daar kan nie 'n jota of 'n titel verander in die Bybel nie. Is julle by? Amazing story. Hulle kon dit nie ingaan nie, omdat hulle God se wil nie wou gedoen het nie. Ek wil jou vandag vra, is jy bereid om te sê, Here, ek sal U volg?